Ons wil almal geken word vir iets. Is dit roem, geld, status, mag? Of is daar iets meer? I want to be known as the kindest Tracy ever, who always welcomes anyone. I want to be known that I love Jesus and believed in him. I think ultimately someone who made a difference. I want to be known by my legacy. Ons vind onsself in die wêreld, maar ons is nie van die wêreld nie. We in South Africa, we have a lot of unemployment. So that really concerns me a lot. The corruption situation in our country, I think, is the worst. Okay, taxis are reckless driving. It's bad. I see the economy as a problem in South Africa at the moment. En daar gebeur baie dinge. Oorloë, gerugte van oorloë, siektes, hongersnode, baie dinge wat die lewensgeluk van die mens onderlyn. Ons is geroep om te beweeg van concern na compassion, om nie pleinweg in kultuur in te pas nie, maar om die kultuur rondom ons te transformeer. Ons is geroep om city changers te wees, compelled by compassion. Nou ek wil net vir 'n oomblik terugvat as ons kyk na ons tema vir die jaar en dit wat die Here regtig met ons gepraat het ons in die eerste paar reekse vasgemaak dat ons gemerk is deur sy heerlikheid. En omdat ons gemerk is deur sy heerlikheid, is die volgende verantwoordelikheid en stap in ons lewe om die liefde wat ons al reeds ontvang het en deelagtig geraak het, nou te begin reflekteer deur ons lewens. En ek wil vanmôre 2 Korintiërs 1 vers 3 tot 4 vir ons voorhou, wat vir ons die tema van hierdie reeks is. Hy sê, geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, die Vader van ontferminge en die God van alle vertroosting, wat ons troos in al ons verdrukking, sodat ons die wat in allerhande verdrukking is, kan troos, deur die vertroosting waarmee ons self deur God vertroos is. So ons het iets deelagtig geraak. Ons het sy liefde ontvang toe ons herstel is. En ons het daai liefde nie net vir onsself ontvang nie, maar nou die verantwoordelikheid gekry om daardie liefde deur ons lewens sigbaar te maak. Ek en jy is nie net geroep om dit te beleef nie, maar om die Vaderhart vir die mense om ons tentoon te stel. Ons is geroep om soos die Vader te word, om op te hou om net ontvangers te wees van hierdie wonderlike ontferming en te begin 'n bron word van daardie ontferming aan almal om ons wat dit nodig het. En daarom is my tema vir môre dat ek en jy die ontferming en liefde wat ons ontvang het, sal word. Want dit is wie ek en jy is. Jy sien, ontferming en liefde, Kobus het dit al klaar reeds genoem vanmôre, is deel van ons identiteit. Dit vloei uit ons identiteit uit. Kolossense 3 vers 12 sê, julle is die uitverkorene volk van God, wat hy baie lief het. Daarom moet julle meelewend, goedgesind, nederig, sagmoedig en verdraagsaam wees. Dis vir my so mooi dat hy dit sê daar, dat hy nie sê, dis 'n proses wat in jou lewe gaan word nie, dis iets wat jy sal kry wanneer jy deur 24 kursusse is, en vir 2 jaar in die kerk is, en jy van agter af vorentoe geskuif het, en jy begin in die voorste gestoelte sit. Nee, die verantwoordelikheid nou, is omdat ek en jy dit deelagtig geraak het, ons nou vanuit daai waarheid moet kies om dit te leef. Wees meelewend, wees goedgesind, wees nederig, sagmoedig en verdraagsaam. So ek en jy kies om hierdie liefde tentoon te stel, hierdie ontferming. Dis soos 'n nuwe kleed wat ek en jy vanoggend aangetrek het, waarin ons kies om ons hart te maak soos Christus se hart. Ek kies om sy hart aan te trek. Dis die nuwe uniform van jou en my, wat herstel is in ons verhouding. Dit is die uniform van 'n gelowige. Ware liefde en ontferming is nie net wat ek en jy doen nie, dis wie ons is in Christus. Wanneer ek en jy weet ons is geliefd, verander ons optrede. Wanneer ek en jy kies om uit ons ware identiteit te leef, wat is daai identiteit? Vanmôre is dit bevestig, ek is 'n geliefde van God. Ek is syne, ek behoort aan hom. Niks kan my skei van sy liefde nie. Ek woon in hom en hy in my. Word my hart
Deur hierdie liefde sag gemaak en word ek soos hy. Ons mandaat wat op die muur is, presies dit, ek leer hom ken, knowing God, in 'n besondere unieke manier, wat my vat na 'n plek toe, waar ek lief word vir dit waarvoor hy lief is. Maar liefde is nie net 'n gevoel nie, liefde is 'n uitdrukking, so ek kies dan om op hierdie uitdrukking te reageer. Liefde, in die vorm van omverming, is deel van jou en my geestelike karakter. Jesus in sy verhouding met jou en my, kom en leer ons om lief te hê soos hy. Johannes 13 vers 34 tot 35 sê dit so mooi, julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief gehad het. Jy weet, dit is 'n wonderlike versie om aan te haal. Julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief gehad het. Maar vanmôre kan ons dit meet aan sy liefde, dat hy alles gegee het, dat hy niks teruggehou het nie. So wanneer hy dit sê, dan probeer hy jou en my aandag daarop vestig, dat ek en jy niks moet terughou nie. Dat ek en jy op die plek kan kom in ons lewe waar ons sê, alles wat ek is, alles wat ek het, alles wat ek droom, is ek bereid om te gee as 'n liefdesoffer vir die een wat my eerste lief gehad het. Want sy liefde word nou die maatstaf van hoe ek moet lief hê. Filippense 2 vers 1 en 5 sê vir jou en my die volgende: as daar dan enige troos in Christus is, as daar enige vertroosting van die liefde, as daar enige gemeenskap van die Gees, as daar enige innige tederheid en ontferming is, maak dan my blydskap volkome, deur eengesind te wees en dieselfde liefde te hê, een van siel en een van sin. Moenie iets doen uit selfsug of uit ydelle eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Julle moet nie elkeen na sy eie belange omsien nie, maar elkeen ook na die ander sin. Want hierdie goedgesindheid moet in julle wees, wat ook in Christus Jesus was. Ek wil vanmôre sê, dat liefde kry uitdrukking in die eenvoudige goed wat ons doen. Ek wil jou herinner, ek het laasweek van 'n liefdevolle oom gepraat wat in ons gemeente was in Pietersburg, oom Jannie. En hy het 3 sissies gehad. En hulle was altyd vroeg in die kerk en hulle het in hierdie blok aan die linkerkant, daar wat Tannie Marie sit, hulle het gewoonlik daar gesit. En almal het geweet dis hulle plekke. En ek onthou een oggend kom besoekers in die kerk en hulle het nie historiese konteks oor die kerk nie. En hulle gaan sit op oom Jannie hulle se stoele. Eintlik nie oom Jannie hulle se stoele nie, die kerk se stoele. En hoe hulle daar gaan staan het, so. En so begin maak. Nou is hierdie nuwe mense, hulle is vrek ongemaklik, hulle weet nie wat gebeur nie. Hulle groet maar ewe skielik. En op 'n stadium sê een van die sissies, gaan julle opstaan? Ja, hier is ons stoele. En ek sien hierdie en ek loop op 'n stadium oor en ek groet die mense en die skare is klaar gedoen, want sal jy as jy besoek by 'n plek ooit weer teruggaan as iemand jou so verwelkom? En na die tyd gaan praat ek met oom Jannie en ek sê, "Jesus oom Jannie, ons kan mos nie dit doen nie, dis nie ons stoele nie." "Ja, maar ek sit al daar vir 24 jaar." "OK, is hy gevorm presies soos jou postuur? Hoekom kan jy nie op 'n ander stoel sit nie?" En ek besef net in daai geleentheid, as 'n mens oor 'n stoel kan kibbel en nie liefde kan toon deur 'n simpel stoel in 'n plek waarop jy gemaklik is nie, hoe lyk die res van ons liefdesuitdrukking? Christus kom en daag jou en my uit om ons te vra of ons bereid is om liefde tentoon te stel tot die dood toe, want dit is die maatstaf van liefde, waarin ek op 'n plek kom waar my behoefte, my begeerte, my talente, my vermoëns nie net vir my is nie, maar om 'n liefdesuitdrukking te word aan my gemeenskap en die mense om my. Hy het gekom sodat ek en jy gekenmerk kan word aan sy karakter. Hy in jou en my wys ons sy hart. Hy in ons help ons om prakties hierdie ontferming uit te leef. Soos ek julle liefhet,
so moet julle nou dieselfde doen. Jy sien, want hierdie ontferming is die bewys dat ek en jy in 'n opstandingslewe leef. Wanneer die skrif verwys na Lukas 5 in Lukas 15 oor die Vaderhart wat geopenbaar is. Jesus het nie net ontferm nie. Hy het hierdie ontferming geword. Hy het die Vader se hart in aksie geword. Sien, die opstandingslewe wat ek en jy nou in Christus ontvang het, bring 'n nuwe houding in ons lewe na vore, 'n nuwe houding oor hoe ons interaksie het met mense om ons. Ontferming is eenvoudig die opstandingslewe van Christus wat deur jou en my hande en voete nou sigbaar word. En as 'n mens gaan kyk na Lukas 15, dan sien 'n mens 3 bewegings van 'n Vader se hart. As 'n mens gaan kyk na die storie, en dis vir my seker een van die mooiste stories in die Bybel. As jy ooit wonder hoe 'n vaderhart lyk, as jy ooit wonder hoe ek en jy liefde moet word, gaan kyk net na die storie van die Vader, want dis waarin ek en jy uitgedaag word om te word. Ons sien hoe hierdie Vader kom en hoe hy voel en hoe hy reageer op sy seun. Dit vereis van jou en my om hierdie in ons lewens te inkorporeer, geestelike visie. En wat bedoel ek daarby? Jou hart en jou emosie en hoe jy reageer kan net gebeur as ek en jy mense begin sien deur die Here se oë. Ek meen, as ek jou vanmôre uitdaag, as ek en jy hier uitry en ons het interaksie in die winkel nou met mense, of ons is oormôre by die werk, hoe kyk ons na die mense in ons omgewing? Sien ons die Here in hulle raak? Of sien ons wat ons wil sien? Jy sien, hoe meer hy in ons gestalte vind, hoe meer sien ons soos hy. En Lukas 15 vers 20 sê, hy het opgestaan, die seun, en na sy vader gegaan. En toe hy nog ver was, hoor net hierdie insig, hoor net hierdie pa, het sy vader hom gesien en innig jammer vir hom gevoel, en gehardloop, en hom omhels, en hom hartlik gesoen. Sy vader het hom van ver af gesien. Dit beteken vir jou en my, hy was ingestel om te kyk vir sy kind. Hy het op die stoep gesit en in die plaaslaning nog ver by die hek, 2,5 kilometer ver, sy seun al by die hek gesien. Hy het hom herken in die manier hoe hy loop. Hy het hom herken as een wat hy liefhet. Die uitdaging is, sien ons 2,5 kilometer geestelik ver mense wat gebroke is? Of sien ons wat ons wil sien? Sien ons wanneer ons met hulle praat, die pyn en die behoefte, of sien ons wat ons wil sien? Baie keer het ons die ingesteldheid, mense is waar hulle is, omdat hulle is, as gevolg van wat hulle is. Terwyl Christus sê, ek ontmoet jou waar jy is, 2,5 kilometer nog ver van my hart loop ek al na jou toe, sodat jy my liefde kan beleef. En vanmôre wil ek sê, onomwonde, ons gemeenskap gaan nie deur goeie preke en goeie musiek en goeie aksies alleen verander word nie, maar mense se lewens gaan geïmpakteer word wanneer ek en jy kies om die liefde wat ons ontvang het weer te gee en mense lief te hê op die plek van waar hulle is en die behoefte aan te spreek deur liefde. Sien, ontferming is om 'n geestelike ingesteldheid te hê, om verder te kyk as net die oppervlak, om verby etiket en foute te kyk en die pyn te herken, die behoefte aan te spreek en die potensiaal raak te sien. Dank die Here vanmôre het die Here nie na jou en my gekyk en na die negatiewe gekyk nie, maar die potensiaal herken en gesê, dis my geliefde kind in wie ek 'n welbehae het. Nog voor ek en jy enigiets kon doen, was ons al reeds geliefd, voor ons dit kon verdien. Jy sien, vanmôre het ek en jy nodig om mense as waardevol te sien. Dink bietjie aan 'n ongeslypte edelsteen of diamant. Dit kan soos 'n klip lyk, maar 'n kenner wat werk met edelstene sien die potensiaal
in daardie steen. En hy vat daai steen en deur liefde en deur intentionaliteit en deur harde werk begin hy uit daardie klip die kosbaarste besitting na vore bring. So sien ek en jy ons gemeenskap en die mense om ons. Sien ontferming en liefde begin wanneer ons verby die gemors en dit wat in mense se lewe aangaan kyk en ons hulle God gegewe waarde sien. Jy sien in Lukas 15, kyk die vader na sy seun en hy's nie onbekend met die uitdagings in sy seun nie. Ander mense kyk na hierdie seun. Ek dink die plaaswerkers toe hulle hom sien en hom dalk ryk het hulle gedink, heerlikheid, wat gaan hier aan? Kyk hoe hy sy lewe opgevoeter. Die lewe, die opvoeter van sy lewe hang aan hom soos 'n reuk, maar die pa kan nie dit sien nie. Die pa kan nie die vuil sien nie. Die pa kan nie dit ryk nie, want al wat hy sien is sy kosbare seun wat gekies het om terug te kom. Wanneer die Here na jou en my gekyk het, het hy jou en my so gesien. En wanneer ek en jy na ons omgewing en die mense om ons kyk, is dit hoe ons hulle moet sien. Jy sien, die vader sien die seun onder die gemors. Die waarde van die seun onder sy skaamte. En daarom hardloop hy na sy seun toe. Daar's 'n Griekse woordjie wat vir hierdie ontferming gebruik word, splagizomai. Hierdie woordjie praat meer as net om te voel. Dit beteken om 'n langdurige aanhoudende emosie van liefde en hartstog te hê. Hoor wat sê Lukas 15:20, die tweede deel van hom. Hy het hom innig jammer, splagizomai. Hy het vir hom innig jammer gevoel. Beteken om innerlik geraak te word. En nie net geraak te word nie, maar om te reageer op daardie emosie. Dis meer as simpatie. Dis meer as om net te sê, ek kan dink hoe jy voel. Ek kan myself indink. Maar dis meer as dit. Dis om saam met iemand te voel. Dis om saam met iemand te huil, te treur. Dis waar ek en jy begin huil oor ons gemeenskap. Dis waar ek en jy begin ween vir die seer en die pyn wat ons mense deurgaan. En nie net daardeur te huil nie, maar om te reageer op daai emosie en deur daardie ontferming te reageer en iets te begin doen. Jy sien, baie keer, wanneer ons pyn en gebrokenheid teekom, is ons eerste reaksie baie keer om te probeer om dit reg te maak. Om vinnig 'n plan te beraam. Om verby die ongemak te beweeg. In plaas van om partykeer net 'n bietjie te stop en stil te staan. Ons moet verby die pleister reaksie kom. Plak 'n pleistertjie op en hopelik kom dit uit die sigveld uit. Hoekom is daar 'n seer? Hoekom is daar 'n sweer? Hoekom is ons in die omstandighede waar ons is? Dalk moet ons 'n bietjie stop en insaag hê sodat ons die groter seer en pyn kan adresseer. Dalk het ons nodig om te sit en die Here te vra, Here, wys ons u hart vir die omgewing. Wys ons hierdie hart, u hart vir my werk, vir die mense by my werk, by my stop, by my sportklubs, waar ook al. Vra in ons harte, Here, deel u hart vir hierdie pyn. Want dit help jou en my om anders te reageer, van 'n meganiese reaksie tot 'n hart-tot-hart verbinding. En weet jy wat, vanmôre is die ironie. Wanneer ek en jy met mense interaksie het en ons met hulle praat, weet hulle of ons hart in dit is of nie. Of dit meganies is of nie. God daag jou en my uit vanmôre. Die liefde wat jy al reeds ontvang het. Jy sal reeds gemerk deur sy heerlikheid. Jy het alles ontvang wat jy nodig het. Ek en jy moet nou kies om hierdie liefde tentoon te stel. Dikwels het mense om ons nie eers antwoorde nodig nie, maar hulle het nodig om te verstaan, hulle word gesien,
Hulle word gehoor en hulle word verstaan. En in ons multikulturele omgewing het hulle 'n woordjie as hulle mekaar groet. Hulle sê sawubona. En sawubona is meer as net 'n groet. Sawubona beteken ek sien jou. Ek sien jou. Ek sien jou goed. Ek sien jou hartseer. Ek sien jou pyn, maar ek erken jou as 'n God gegewe man en vrou van God. Dis die standaard wat jou en my lewe moet handhaaf. Jou en my lewe, die uitdrukking van sy liefde. Jy sien die uitdaging vanmôre en ek wil begin saamvat, is ek en jy het nodig om te leer om te beweeg. Weereens, die B-gedeelte van vers 20 in Lukas 15 sê, hy het gehardloop. Hy het nie gewag vir sy kind om terug te kom na hom toe nie. Hy het nie gewag dat sy kind op sy knieë val en sy pa se voete soen en hom smeek vir nog 'n geleentheid nie. Hy het gehardloop. En deur die stink, dalk deur die pele en die varkmis wat dalk nog op hom gesit het hy hom gesoen en hom omhels. Kan ek vanmôre sê dat hierdie omgewing, ons kampus, 'n plek is vir gebroke mense, waarin die wêreld moet voel, hulle is welkom. Maar hoeveel keer dra ons die gesindheid dat mense eers kan kom as hulle uitgesorteer is, as hulle 'n paar dinge reggemaak het, as hulle die regte klere aan het. Maar Christus was 'n skrynwerker wat stikkende goed reggemaak het. Die Vader se hart was kom na my toe. In jou omstandighede omhels ek jou en ek soen jou en ek druk jou. Maar pa, ek is sleg. Dit maak nie saak nie, ek is lief vir jou. Ek sal 'n slaaf wees. Jy kan nie 'n slaaf wees nie want jy is 'n kind. Mag ons gesindheid reflekteer waar mense welkom is, waar hulle aanvaar word, waar hulle geliefd voel, waarin ons hulle nie oordeel op waar hulle is nie, maar lief het tot die Here hulle met hulle werk, soos 'n vader wat hulle omhels en lief het. Liefde en ontferming kan nie staties wees nie. Dit lei tot beweging. Kan jy jouself indink? Vanmôre, ons almal het gesinne en families. En 'n familielid was vir 'n lang tydperk weg. En jy het geen manier om daai familielid in die hande te kry nie. Jy het geen manier om kontak te maak nie. Jy weet nie hoe gaan dit met die familielid nie. Jy weet niks nie. Maar jy het hierdie hart en jy vertrou en jy bid dat hierdie familielid sal terugkom. En eendag uit die bloute uit word jou gebed beantwoord. En jy sien van ver af hierdie familielid aankom. Maar jy sien dat hierdie familielid, het ons 'n term wat ons gebruik, grondpad gestap het. Jy sien die laste van die wêreld op die familielid se skouers. Maar al wat jy beleef, is hierdie oorweldigende liefde. En jy kan jouself nie keer deur die trane om te hardloop en te omhels nie. En hierdie familielid probeer nog verskonings maak, maar jy het nie 'n maatstaf om te hoor wat hulle sê nie, want jy is net oorweldig deur hierdie liefde. Ons word uitgedaag vanmôre om na die liefde tentoon te stel. Ons as kampus, ons as familie, is uitgedaag en gemandateer om 'n omgewing te skep waar skaamte en skuld verdwyn en mense vanuit hulle Godgegewe identiteit kan leef en herstel kan word. En die Here het jou en my gekies om dit te doen. Hy het gekies om jou en my te bemagtig. Hoor 'n laaste teksvers, Matteus 14 vers 14. Die skrif sê, toe Jesus die skare sien, het hy hulle innig jammer gekry. Die Fariseërs kyk na daardie selfde skare en hy sien hulle sien hulle verkeerd raak. Hulle kyk met 'n wettiese oog na hulle. Christus sien die mens. Liefde en ontferming
is nie vanmôre 'n persoonlikheidstipe wat ons aantrek nie. Dis wie ons is. Dit groei in ons, soos ons met die Vader van liefde omgang het, verhouding bou, word ons soos hy. In God se liefde bly ek en jy. Kan ek jou vanmôre vra, hoe sal dit lyk as ek en jy begin anders kyk na ons omgewings? Hoe sal dit vanmôre lyk as ons kies om te kyk na hulle soos Christus na jou en my kyk? Hoe sal dit lyk as ons begin voel wat hulle voel en kies om in hulle omgewing hulle net lief te hê? En ek wil jou nooi om saam met my vir 'n oomblik jou oë te sluit. En die uitdaging wat ek vanmôre aan jou en my wil voorlê is die volgende. Ons moet kies om nie net op te tree soos 'n seun wat bly is om tuis te wees nie, wat nie meer in slegte omstandighede is nie, wat gekies het om uit die varkput uit te kom en terug te kom na sy pa toe nie. Maar ek en jy moet kies om soos die Vader te wees. Alles aan jou en my toevertrou. Kan ek en jy vanmôre sê ja? Kan ek en jy vanmôre sê ja? Ek sal wees soos die een wat op die stoep staan en van ver af sien. Wat van ver af lief dit toon deur aan te hardloop. En Here, vanmôre is ons uitgedaag deur u woord. Ons weet, Here, ons is gemerk deur die heerlikheid. En dat daardie heerlikheid wat ons by u ontvang het, wat nou gestalte kry in ons lewe, ons nou die uitdaging het om daardie heerlikheid deur ons lewens sigbaar te maak, deur die liefde wat ons vir ons omgewing het. En baie keer is ons krities oor die mense wat aan ons toevertrou is. Baie keer kyk ons na mense in hulle omstandighede en ons kritiseer hulle. Die Vader kon gesê het, my seun het gekies om sy erfporsie te vat en dit te gaan verkwansel. Hy het gekies om in 'n varkput te sit. Hy moet nou maar die gevolge van sy keuses dra. Maar hy kom en wys ons vanmôre 'n vaderhart wat bly vertrou, wat bly hoop, wat bly liefhet en terwyl sy seun nog aankom, kies om na hom toe te hardloop. Dit was nie 'n gereserveerde oomblik toe die pa dit doen nie. Hy het eintlik sy hele verwysing van wie hy is eenkant toe gesit, sy aansien en sy werkers se oë eenkant toe gegooi, want hy het nie omgegee hoe mense hom beleef nie. Hy het net omgegee om liefde te wees. En mag ons so leef. Mag ons omgewing ons beleef as mense wat hulle liefhet en wat liefde word en hulle toelaat om te herstel wie hulle geskape is deur die liefde in ons en ook die liefde deur ons. En ek eer U daarvoor in Jesus naam.